Hallo julle, welkom weer by Saaityd. Yes, ek is opgewonde om die woord van God met jou te deel. Kyk gou hier wat sê die woord van die Here in 1 Samuel, hoofstuk 1, vers 13. Hier is 'n amazing gebed wat 'n vrou gebid het. En hierdie gebed kry God se hand in beweging in haar lewe. Luister wat sê die woord van die Here. Want Hanna het in haar hart gespreek. Hoe? Stop gou daar. Hierdie is nogal die belangrike aspek om God se hand in beweging te kry. Is Hanna het uit haar hart uitgespreek. Sy het nie 'n woord gepraat nie. Sy het net haar lippe laat beweeg. Het jy al in God se teenwoordigheid gekom en jy maak geraas? Eers jy bid laat die riete bewe. Jy bid laat die dak sommer so begin bewe. Het jy dit al gedoen? Hierdie vrou kry God se hand in beweging sonder om 'n woord te sê. Weet jy hoekom? Want uit haar hart uit het sy gebid. In haar gees, in haar hart, het dit 'n resonansie uitgestuur in die geestesreale, wat God se hand in beweging gesit het in haar lewe. Jy sien maar hoe Eli, die man van God, kyk na haar en hy kyk na haar, hoe haar lippe beweeg, maar hy hoor niks. En hierdie man, hy sê nee, sy is kranksinnig, sy is sommer dronk. Hou op wyn drink, man. Hou op dronk wees, want jy kom in God se teenwoordigheid en jy is dronk. Maar weet jy wat, hy het nie die discernment gehad om te onderskei wat Hanna eintlik besig is om te doen nie. So ons wil altyd in God se teenwoordigheid inkom en ons wil soveel geraas maak as moontlik. Ek onthou hoe ek manne gehoor bid het. Yes. En daai ouens het daarom 'n gebedslewe gehad en ek hoor hoe hulle bid in die gemeente en daardie gebed hoe hulle bid raak mense hart aan. En dan wonder ek baie keer, "Sjoe, as hierdie gebed my so aangeraak het, wat gebeur in die geestesreale?" En hier kom 'n vrou sonder om 'n woord te sê, bid sy uit haar hart uit. Uit die diepste begeertes van haar hart. Bid sy en sy kry God se hand in beweging sonder om 'n geraas te maak. Sjoe. Toe ek dit lees, toe laat dit my nogal wonder. Jong, ons is so besig om in God se teenwoordigheid te kom en ons wil hard bid en ons wil geraas maak en ons wil die buurman laat weet ons is nou besig om te bid. En kyk, die duiwel moet nou ons stem hoor en die duiwel moet hoor ons is nou besig om te bid. Maar is so amazing hoe hierdie vrou uit die diepste van haar hart uit bid. Weet jy wat gebeur met haar gebed? Haar gebed gaan in by die troonkamer van die lewende God. And it moved him. Her prayer moved him. Ek dink dis hoe ons moet bid. Dit gaan nie altyd oor hoe laat ons is. Dit gaan nie altyd oor hoe aggressief ons is nie. Dit gaan nie altyd oor hoe ons fight in die gees nie. Partykeer gaan dit ook oor wat in die diepste begeertes van jou hart lê. So, partykeer is dit ook nodig om stil te word. Partykeer is dit nodig om so 'n bietjie jou mond te hou, want ek dink baie keer is ons so besig om ons eie gedagtes en ons eie denkpatroon en ons woorde in gebed oor te dra. En ons is eintlik nie besig om te bid uit die diepte van ons hart nie. So in jou gebedstyd raak so 'n bietjie stil. En laat jou hart met God connect. Because it moved him. Toe Hanna connect met haar hart tot die lewende God en daardie vibrasie wat uit haar gees resoneer, kom toe in die troonkamer van God. En dit het God se hand in beweging gebring, sodat Hanna se versoek, Hanna se begeerte, haar diepe innerlike behoefte en begeerte, dat daardie behoefte by God gekom het en hy dit raak gesien het. En sy hand het toe in beweging gekom om dit in vervulling te bring. Man, is dit nie hoe ons gebedslewe moet wees nie? Het jy al gebede gebid en dit het nog nie gerealiseer nie? Hier staak die oplossing. Hou op om dit met jou mond te verklaar. Hou op om geraas te maak.
as ek het so kan stel. Maar bid uit die diepste van jou hartkamers, daar die diepe begeertes, wat Godse hand in beweging kry, so that God can be moved by your inner heart, deur jou innerlijke hart, so dat sy hand in jou leven in beweging kan kom. Kan ek jou challenge hiermee? Kom ons bid so bietjie anderste. Dat ons net altyd ons mond wil oopmaak en, ja, dis lekker. Dis lekker om te bid en dis lekker om Godse woord te verklaar. Dis lekker om te bid dat die riete bewe, dat die duivel jou kan hoor. Maar weet jy wat is nog lekkerder? Dat jy die innerlijke begeertes wat in jou is, in Godse troonkamer invat, sodat sy hand in jou leven in beweging kan kom. Kom ons reageer soos wat Hanna gereageer het. En sy het eintlik in een diepe gebedstydperk ingegaan, wat haar hart God verheerlik het, en nie net haar mond nie. So ouwens, anders so bykie ons gebedsprotokol, sodat ons Godse hand in beweging kan sien in ons leven. Mag hierdie saad jou leven vandag verryk, en ek hoop werkelijk waar, dat wanneer jy bid, soos wat Hanna gebid het, dat jy Godse hand in jou leven sal sien. Mag jy geseend wees, my naam is Rian Aubrey, lekker dag, bye bye.